Môre hierso uit Mossel Bay. Ons is hierso by Mossel Bay se hawe waar al die nice restaurantjies is. Ons gaan nou hierso by Kai 4 gaan sit vir 'n slag. So vir julle wys, Huntertjie staan reg. Kyk hier, Boeta. Hoeveel mense wat sien jou? Wat is daai paal daar staan? Hy paal. Ek weet nie, maar ek sien die jetty het weggespoel. Hy dryf daar agter ergens. Hy ons gaan gou hier in Die jetty het weg. vir ouma en oupa vat. Ander eintlik met sy inspuiting gekom. Dan gaan vir ouma hulle vat vir 'n lekker ete. Kom hele klein. Ja, toe, jy gaan hier so in by Kai 4, lekker. Teen die see. Baie mooi. Kom maar, oupa. So 'n bietjie ornamente hier langs die see. Kyk of ons ietsie nice kry. Hier is die vuur aan die go. 'n Lekker roosterkoek kry hierso vir my met 'n lekker braaibak. Dit klink vir my goed. Klink vir my goed, Chance. Wil jy 'n roosterkoek met 'n braaibak? Ja. Jy like 'n vleisie? Ja. Waaraan gaan julle vasbyt? Vis, vleis, Sit maar bietjie lekker vis. 'n visie want dit is by die see. Wonderlik. Let's go. Wat 'n tafel vat ons? Wys gou mooi. Soos eiland so. So eiland so op die water. Kai 4 in Mossel Bay. Tafel wat ons vat? Is julle happy met die tafel? Ja. Wat dink jy, Ante? Hy dink so. Sissie, is jy happy met die tafel? Liefie? Sy is happy met die tafel. Okay, kom ons gaan order af ons julle. Ja, lekker, ons gaan nou lekker kos order hierso by Kai 4 hier in Mossel Bay en net bietjie net rustig wees. 'n Ou het dit nodig om soms net bietjie dit rustig te vat hier in die area. Lekker in die Garden Route. Yes, jy ry net kus af en alles waar jy kom is mooi. Kom ons noem dit alom mooi. Dis al wat ek wil sê. Noem dit alom mooi. Dis regtig 'n nice plek om te wees. Roosterkoek het gekom. Daar, kyk, daar in daai boksie daar. Lekker roosterkoek. Wat sê jy, Boetie? In daai boksie daar is my les van my sushi maar ek moet dit lank gedoen. Hunter het sushi gevat. Maar daar's my les in daai boksie. Ja, die res is joune daarso en dan Sean het 'n lekker chicken and mayo saam met Sissie op 'n rooster. Koek. Roosterkoek. Dis al wat ek wil sê hier sy. Doen jouself 'n guns, kom sit lekker hierso by Kai 4. Geniet 'n lekker koek. Baie lekker. Nou weer lekker by ons shop hierso in die winkel. Addertjie? Ja, ons wil nie daai appels hê nie en pere nie. Kom mamma se vir jou wys. Vat daai peppers vir ons hande. Sissie, wat dink jy? Sissa, wat dink jy? Dink jy hulle weet wat hulle doen? Dink jy hulle weet wat hulle doen? Dink jy so? Ja, very cute. Like a father. Wat ons Hunter weeg net gou vir ons daai peppers. Seker maak die prys is reg op hulle, né, Ante? Mamma spot weer ietsie wat sy voor lus is, jong. Love suurlemoentjie. Love suurlemoentjie. Hulle het biltong in stroke. Dan nie Fokkie se biltong nie, maar laat ek vir jou sê, Cecil Spar se droëwors is baie lekker. Ja, soos dit gewoonlik is, kindertjies soek nou 'n toy. Ek sien nie eens scratch 'n blikkie. Ander soek 'n magic scratch card. Ek nie weet of dit bestaan nie. En Shani soek 'n inkleerboek waar die kinders in die kar kan gebruik as ons ry. Wat het jy gekry daar, Shans? Dit is 'n scratch card, maar dit is dit op met een. Maar okay, het hulle nie vir seentjies nie. So die ding bestaan, Hunter. So daar is so ietsie. Maar waar was daar nie so een, maar iemand anders? Iemand anders hom gevat. Okay. Maar kry ietsie anders en dan gaan ons toe. Wat sê jy? Daar is 'n sticker, wow, so ietsie. Okay, kom. Jy staan. Wat sê jy? Jy staan. O, okay. Pirate ship. Mega. Ja, kyk maar, kyk maar. Soos almal in die gym as 'n family. Mamma oefen vir Hunter vir sy grappling. En sissies oefen saam terwyl ek die ysters byt hierso. Lekker as die family dinge kan saam doen en saam oefen en saam fit word. Dat ons nie rol nie. Dat ons dit reg doen. Kom ons doen dit reg. Kyk daarso, moeg. Ons het besluit ons ry bietjie fiets hierso in die area. Ag, mamma vooruit. Ry, Huntertjie, ry. Nou vir oupa. Ja, ons gaan nou by oupa 'n draai maak. Kyk hoe lyk die dinge. Chancy. Hey, jy ry daai fiets van jou, hè? Mooi. Vir my is ek en my girl. Sissie. Daar so deur. Kyk daar onder deur. Ek en my meisie. Ek en my meisie bly in 'n huisie. Ken julle daai sang? Pragtig. Op die bicycle. Ja, so hier gaan ons alweer. Huntertjie se oupa en ouma het gesê hy moet vir hulle help om 'n visdam te bou. Hunter, wat is jou planne? So die man het groot dinge. Hier is die planne. Ek gaan vir julle 'n foto wys. Hy is besig om nou groot dinge met sy ouma en oupa in die goat te hê. Ek gaan hom vanoggend gaan aflaai, is een van sy homeschool aktiwiteite om 'n dam te bou. Ons leer die boere sit so. Ons leer baie vinnig vir die klein manne hoe om hulle damme te bou op hulle plase. So ek gaan nou vir hulle wys, Huntertjie. So ek gaan hom gou vanoggend gou by sy oupa gaan aflaai. Ek gaan sy oupa gou saam met hom 'n lekker dam met waterfalls en alles maak, watervalle. Ek gaan ek en Shani gou op gaan stad toe. Ek gaan nou vir julle, soos wys vir hulle hande. As julle mooi kan sien, is 'n houtdek en langs dit is die dam. So dis hulle plan wat hulle gaan doen. Dan gaan ons op George toe, gaan Shani se karlisensie gaan hernie. En daai einde van die maand verval hy en sussie gaan saam met ons. Sy is nie lus om damme te bou nie. Kyk eens wat gaan daar bo aan in George. Kyk eens wat doen ag Huntertjie en sy oupa. Of hulle ooit 'n dam kan bou. Of dit net 'n rondgespelery gaan wees. Skryf die bladsyse van gesklei, want daar is nie groot genoeg papier vir dit. So toe vat ek instruction. Instructions. Ja, maar nie 'n device instructions, net like 'n woord instructions. So, Nou so hy het net 'n woorde instructions gevat, sê hy, so eintlik maar 'n geprinte papier vol instructions hoe om die dam te maak. Maar sy oupa sê hy weet hoe om die dam te maak. So kom ons kyk hoe lyk hierdie dam as hy klaar gemaak is. Of die twee manne nie net daar gaan sit en 'n rondchol en speel nie en of hulle nou regtig 'n dam gaan bou. Maar Hunter is 'n gesoute bouer. Hierdie huis waar ons staan, het ek en Hunter gebou. Die huis voor die see het ek en Hunter gebou. En al die ander mense se deels gecheck en het ek wat hulle almal moes gekry. Ja, hy check die mense se huise se teëls en sê die werk was nie goed gedoen nie, want daar's 'n paar los teëls in die huis en sulke goed. So dis 'n kenner van wie ons nou praat hierso. Ek en hy staan al op 9 huise wat ek en hy al gebou het. So dit kom nie van hier nie, ons is geleer deur 'n ingenieur, my eerste huis, en so het ons aangegaan en ja, nie dat ons dit die hele tyd doen nie, maar as die geleentheid daar is, dan doen ons dit. Nou, Turkie? Ja, want ons is besige mense, ons is besige mense in die gardenery. Dink jy genoeg spykers nodig? Jy is nie spykers nodig nie, maar is reg. Kom ons gaan. Is al my kindertjies reg om te gaan? Laat ons gaan. Hunter, is jy reg om uitpak om te gaan? Wat wil jy kry? Ek is nog gou sy graaf by stoor uithaal. Oupa het grawe, maar kom ons doen dit maar, dan het jy jou eie graafie ook daar. Let's do this. Slaan ons in die foto. Ja. Wat is daai? Wat is daai? Wat? Daai klein sakkie. My kos. Ja. Elke bouer het lunch nodig, né? Glo vir my, hulle mis nie hulle tea times en lunches nie. Papa skree en sê hulle moet werk en dan sê hulle net hulle moet tea time vat en lunch vat en weer tea time vat en weer lunch vat. Weet nie hoeveel keer rol hulle dit doen nie, man. In any case, is reg, jy moet lunch hê. Dat jy jou lunch kan vat, okay? Ons kom nou net weer terug, jy hoef nie so hartseer baie te sê vir jou hondjie nie. Okay, maar in any case. Kom ons maak toe die busie, Hunter, dat ons gaan. Vat jy na oupa toe. Ek in die bus en wag alweer. Hulle like nie as ek die hoeter druk nie, veral nie my vrou nie. Jag hulle aan. Like dit as dinge vinnig gebeur. Nog enetjie. Dit klink soos die klein. Klink soos die klein. Dat is die trein. Die trein vertrek. Vandag kom ook my liefde van my lewe, mooiste dingetjie in die wêreld. Mooi praat. Kom gedra jy? Hier is by oupa se huis. Is die begin van die rotse wat in die dam kom. Ja, hy's lekker groot, né? Oupa. Kom ons gaan kyk wat sê oupa. Waar's oupa? Waar's oupa, ouma? Daarso. Kom ons gaan kyk. Hunter, stap hier op, ons gaan kyk. Kyk gou wat vang oupa aan. Hy's al aan die go, hoor. Sê vir my, mister, jy moet wag. Jy moet eers na die plan kyk. Jy moet hom sê. Ons kyk hierso. Oupa? Jy moet eers na die planne kyk, ou maat. Maar ek het die skryf. Ek het die prentjie gedoen. Okay. Ek het toe plans ek like skryf 'n slaggie daar moet wag. So wat doen oupa nou? Daar hulle eers al die plante uit. Oupa haal die plante uit laat julle die dam hierso kan afmaak, né? Ja. Dit gaan mooi lyk. Ons klippapiere vir die instructions. Gaan haal jy instructions vir oupa, dat hy dit eers lees. Instructions daar moet wag. Oeh, daar is die papiere nou is nie groot genoeg. 3 bladsye vol instruksies. Ja. Dit klink vir my. Sê vir ouma, hoekom moet oupa die instruksies eers lees? Hoekom oupa die instruksies? Anders gaan hy weer die asblik. Dit gaan nie werk nie. Hoor oupa, jy moet die instructions eers lees, anders val jy weer in 'n asblik in. Oupa het nie comments vir my nie. Niks kom. Wat jy weet, die levels kry dat hy kan oor die water kan loop. Maar hy moet so wees dat hy nie kan vinnig loop nie, want as hy te vinnig loop, dan loop hy droog. So ons moet al daai goed in ag neem. Die vir oupa het gewys van die plastiek in die dam. Maar op die plan, op die plan, op die plan. Wys vir oupa net daar. O, daar is hy, ja, en daar is ook een. So Hunter, verstaan oupa nou die plan nou? Okay, right. Staan nie op die plan. Right ou. Ja, ek weet nog nie wat gaan jy en ouma maak nie, maar Kan nie weer die asblik val. Ek en Sean het vir die kindertjies afgelaai. Nou kry ons gou vir ons 'n cappuccino hier so by the views. Ag, by the waves. In die winkeltjie. Kindertjies saam met ons is in die kar nie, dan sit stil, hoor. Baie stil. Ons is 'n family. Ons beweeg saam, ons doen dinge saam. Hunter bou en nou het sussie besluit sy gaan ook dam bou vandag. So sy bly daar so by oupa en ons gaan gou Shani se dingetjies gaan uitsort en dan vat ons dit van daar af. Maar kindertjies is te cute. As jy nie kinders het nie, weet, hulle maak jou lewe vol. Jy mis uit. Dis die Weskaapse lisensiekantoor Chipstore. Jy stap net in en jy doen jou ding. Ag, kom kom vinnig vinnig. Dis nou 'n kind wat nie wil gaan van ouma se huis af nie. Sy's nou happy om by ouma te kuier. Huntertjie, het jy lekker gespeel? Sy het lekker gespeel. Hallo. Ja, nee, anders raak hy siek, oupa. Kom ons kyk gou wat het jy en jou oupa aangevang. Ek hoop nie julle het stront aangevang nie, hè? Jong, het ek sien. Okay, die eerste pond is gegrou. Dis nogal diep, hè? Ja, soos moet net nou daar glou. So julle gaan nou al die pad so opgrou. Hy is klaar, hierdie een is Ja, ek sien hy is klaar. Dis nou net klippe en goed tot bo. En nog watervalle. Watervalle. Ons sal sien wanneer hierdie ding klaar is wat het julle aangevang, né? As ek kaukou hier binne gekom en toe as ek kaukou, mamma. As ek kaukou hier binne gekom en toe kan sy nie uitkom nie, toe het ouma ingeklim. Oh, Dus hy het uitgeklim. Terug by die huis, ons het vir Hunter by oupa gaan haal. Hulle het lekker dam gemaak en goeders. En nou maak Shani vir ons broodjies wat ons saam met 'n lekker sop gaan eet, want dit is koud hier in die Garden Route. Nie regtig nie. Eintlik, wat die grade is, ja? Dink dit is 17 grade. 17 grade. So is nie koud nie, maar is lekker om net te relax. Hier het ek 'n vuurtjie aan. Kyk hier so, die hondjie lê lekker hierso. Speel met sy teddy. Witbaard. Witbaard. Los jou teddy. Los jou teddy. Wys vir ons jou witbaard bietjie. Die mense sien lekker witbaard daar. Sis. Is te jonk om al grys hare te kry, jong. Sis. Naam is Witbaard. Hy lê hier so langs ons kaggeltjie wat nou besig is om vlam te vat. Witbaard, kom, kom lê op jou plek. Kom lê. Vat jou teddy. Ag, gat hy. Sussie en Huntertjie lê hier so op die bank en relax na 'n harde dag se werk by oupa se huis om damme te bou, en my lieflike vroutjie maak net vir ons lekker kos vir vanaand. Ja. En dan gaan ons kyk wat môre se planne is. Môre het Hunter weer 2 en ja, bietjie aktiwiteite en skoolwerk wat gedoen moet word môreoggend. So dit gebeur in die oggende, gou skoolwerkies in die oggend. Dan is dit sport, stoei, oefen, gym, al die tipe goedjies wat Hunter en Lashaitjie moet doen. En dan is dit klimrom speel die buitekant en 'n bietjie op die strand loop dalk. Ons sal sien hoe is die weer môre. Vat ons dit maar van daar af, maar lekker hier in die Garden Routes, lekker om tyd met die familie te spandeer en net die lewe te geniet. So dis wat ons doen. Kom ons kyk wat gebeur môre. Okay, so 'n Spar is op bo in George. Gaan 'n paar inkopies doen. Hunter het great geoefen vandag by die stoeiklub. Kyk. Vrugte loop so stroop daar by die huis. En kom ons gaan kry gou sushietjies. Julle kyk gou of hulle daar sushi het. Gaan hier af. Draai regs. Daar is die sushi bar. Kom, gaan so af. Die babietjie gou saam met ons. Wat? Ja, is reg. Ons kyk gou wat is hierso. Of hulle daai sushi special het. Ja, hulle is hierso. Kom ons kyk gou. Ek sien die een. Wag, Huntertjie daar. Ja, daar net lekker roses en alles, né? Ja, hulle Ek hoop ek het vir hom ook vas, hè. O, julle is lus vir hierdie sushi, hè? Ek gaan ons 'n cappuccino order en Nee, ek is die. Mamma sal kyk, laat mamma kyk. Die is lekker. Ja, ek kyk hier. Mashaitjie, wat sien jy daar, bokkie? Okay, kom ons vat nie daai nie. Dis chicken strips en nou chicken strips geëet, hoor? Wat sê jy? Ek weet jy like, maar ons het van dit in die kar, hoor. Nou vir jou gekoop. Chicken. Hier gaan ons weer gou vir Hunter en vir Lesay by oupa weer aflaai. Hulle word gesoek daar om hulle dinge te doen en die damme klaar te maak. So gee vir my en Shani nou weer 'n bietjie 'n tydjie om dinge te gaan doen in die dorp. Ek het 'n gumguard gekry. Jy sê Hunter het 'n gumguard gekry, sê hy. Hy is baie excited oor daai gumguard. Hy word nou die hele dag gedra. Yes. Ja, kom ons vat hulle gaan na oupa. Ons gaan vir sy oupa sy gumguard. Hy's nou afgelaai hier so by ouma. Koffie? En ons gaan eers vinnig ry maar. Kom, sussie. Maar my het geweet wat 'n kleur was. Nee. Dit was rooi en blou. En rooi en blou en swart. Ek en Shani nou hier so in Crust en George. Kindertjies is by oupa hulle en dit gaan shopping kom doen en dan gaan ons die babatjies weer gaan haal. Ja. Gewoonlik sit hulle en kekkel hier langs ons. Hulle soek die, hulle soek daai. Gewoonlik sit ons in Crust as hulle hier is nie. Ja, so. Gewoonlik sit ons in John Dory's. Maar nou is het reg, ons gaan hulle nou gaan haal. Kyk wat die manne bou nog steeds. Ek wonder hoe ver is hulle met hulle dam. Ja, Klippe. die klippe. Al die klippe het ons hier gepak en toe sien ons daai mense het vir oupa gejok. Okay, maar dit was nie nice. Jossie, maar julle plek lyk beautiful, Hunter. Oupa. Ja. Hunter, wat dink jy? Dit lyk regtig mooi, hè? Is dit? Terugkom. Julle nog werk? Ja, want ons moet die water drain. Ja. Dan gaan ons die klippe binne en ons uit die dijke laat huisjes en dan gaan ons hier met die plant sit. Maar help hy oupa darm mooi? Is dit werk hard? Het hy die klippe darm van onder af gedra? Almal en hy het al die klein stukkies opgelaai. Voel jou muscle styf, Hunter? Ja. Dit is wat papa wil hoor. En ek het die kruibas op en af gedra. Ja, papa weet jy kan dit goed doen. Ja, nee, dit is goed. Jessie, maar julle dam lyk mooi. Kom maar kyk so. Spykers ingekap. Sjoe. Julle dam lyk mooi. Sissie, het jy ook dam gebou? Och, jy moet lag vir jou pa. Sissie gehelp, is baie mooi. Hoor. Die watertjies net so vinnig 'n toetsie. Tot in die dam in. Dit is baie nice, Hunter. So nou gaan die lekker tuine hier omkom. En pompe gaan hardloop. Lekker baie mooi. Paar vissietjies. Of wat sê jy, Hunter? Ek weet nie die water moet skoon kry. Of ons moet 'n filter kry. Ja. Maar julle het gewerk hier, hoor. Om die water nie so te doen. Ja. Dis 'n baie nice idee die, hoor. Idee. So. Oh, so ek en my blommetjie, ons het nou die kinders gaan haal nou by oupa hulle. Gou die huis mooi opgeruim hierso, want nou kom die ander oupas. Oumas, nee oupas, nie oumas. Jy Barnard kant, dis nou my kant. Barnard kant kom vanaand kuier. Die kinders het al die oumas en oupas gesien vandag. Ja, so nou is jy Barnard kant en dan môre gaan ons weer na die ander oupa toe en bietjie daar gaan braai. So dis 'n oupa en ouma ding hier in die Kaap, lyk dit vir my hier in naweek, maar ja, so hulle gaan hierso vanaand kom burgers eet by my en my lieflike vroutjie. Gaan hulle lekker chicken burgers kom eet. Ons braai gewoonlik, ons is groot braaiers, maar nie vanaand nie. Vanaand gaan ons net lekker 'n burgertjie eet en bietjie met die oumas kuier, hulle inneem. En dit is wat ons gaan doen. Die kindertjies speel hierso. Kindertjie. Okay, ek is die polisie, ek is hier nie, wat doen jy, wat doen jy? Hy is die polisie, sê hy. Maar nee, kyk. Gaan die aand hierso afsluit, die video afsluit, like en subscribe en volg ons en kyk saam met ons na die mooie, mooie garden route. En saam met ou Witbaard. Eintlik 'n vieslike hondjie, maar hulle love hom, hulle love hom. Ek love ook honde, maar ek hou van skoon huise. Ek Want hou hy is van skoon. Ja, hy is baie skoon. As hy nie skoon was, was die hond al lank al weg. Lank al weggejaag. Hy gee nie soene. Ja, so ek hou van 'n plek wat netjies en op sy plek is en skoon is en alles. Kinders ken my so. Jy wil trots wees op jou huis. Jy wil trots wees op die plek waar jy bly. Oh, as ek verby mense se huise ry en daai sypaadjie lyk sleg. Daar's nie 'n tuin op die sypaadjie nie. Die gras is lank. Nee man, jy moet trots hê. Hoe jou sypaadjie lyk, is die tipe mens wat jy is. So hou jou sypaadjie skoon en in orde, laat dit netjies lyk, dan lyk die area sommer mooi en dit steek jou buurman ook aan om sy sypaadjie mooi te maak. Dis wat jy wil hê. Maar weet jy, daai ou wat in daai huis bly, is 'n agter mekaar man. As die sypaadjie buite so mooi is, wat nie 'n syne is, is eintlik die munisipaliteit se. Maar dis mooi, dan weet jy, agter mekaar mense. So hou daai sypaadjie skoon. So wat ek sê. Dis die family nou. Hier is hulle nou. Gou vas kom byt aan my burgers.